Kolossense 2 vers 15 sê, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer het. Wanneer 'n Romeinse generaal sy leeroorlog toe gelei het, was hy vasbeslote om as oorwinnaar terug te keer. Hy het nie huis toe gekom voordat die vyand finaal verslaan was nie. Op die dag van sy terugkeer het die strate van Rome gevul met juigende skares. Die oorwinnaar het in triomf deur die stad beweeg terwyl waans gelaai met byt wat van die vyand afgeneem is voor hom uitgery het. Agter hulle het die kruisgevangenes geloop, soldate wat die Romeinse ryk teengestaan het, nou verslaan en sonder mag. Heel aan die einde van die optog is die koning van die oorwinne volk in kettinge gebind, deur die strate gelei. Sy nederlaag was vir almal sigbaar. Dit was 'n openbare vertoning van die oorwinning van Rome. Hierdie geskiedkundige toneel help ons om die betekenis van Kolossense 2 vers 15 beter te verstaan. Toe Jesus Christus op Golgotha die kruis bestyg het, het dit gelyk asof die vyand besig was om te wen, maar deur sy dood en opstanding het hy die grootste oorwinning van alle tye behaal. Hy het Satan en al die magte van die duisternis ontwapen en hulle mag verbreek. Hy het die owerhede en magte ontwapen en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer. Die kruis wat vir die wêreld na nederlaag gelyk het, het God se triomftog geword. Jesus het die vyand se aanspraak op ons lewe vernietig en vir ons die oorwinning behaal. Ons burgerskap is in die hemel. Daarom dien ons nie 'n verslaane koning nie, maar die koning van alle konings en die Here van die Here. Hy het reeds die stryd gewen. Ons leef nie vir oorwinning nie, ons leef vanuit sy oorwinning. Laat ons daarom elke dag ons stemme verhef om ons verlosser te aanbid. Hy alleen is waardig om geëer en geloof en geprys te word, want hy het die graf oorwin, die sonde verslaan en die dood van sy engel ontneem. Koning Jesus, dankie dat u die vyand volkome oorwin het. Dankie dat u deur die kruis en deur die opstanding vir my die oorwinning behaal het. Help my om elke dag in daardie oorwinning te leef en u met my hele lewe te eer. Mag my hart altyd jubel oor die koning van alle konings en die Here van die leerskare. In Jesus se naam. Amen.